Hartlike goeiemôre aan almal by die lesstudie bespreking. Mag die Here seën dat hierdie Saterdag vir u besonder sal wees. Voordat ons begin met ons lesstudie, kom ons doen 'n gebed saam. JBare Koning Jesus, baie dankie dat U vir ons genade gee vir elke dag en ook vir hierdie Saterdag. Here, terwyl hierdie les baie aanskouingslesse vir ons het oor die geskiedenis van Israel, is dit my gebed dat ons die parallel met ons tyd sal raak sien en sal weet wat is die geestelike lesse wat U vir ons inhou. Seën vir ons volgens in Jesus naam. Amen. Rusteloos en rebels. Les 2 vir Sabbat 10 Julie. Ons is daar's die opsomming van die lesse van hierdie kwartaal, ons gaan aan. Restless and Rebels, die inleiding wil ek graag 'n paar dinge met julle deel wat ek dink van toepassing sou wees op hierdie les van hierdie week. Hierdie is 'n besonderse les. Wat is die verskil tussen 'n probleem en die reaksie op die probleem? Dikwels by die lesse vind ek uit dat hulle probleme skets, maar nie vir ons 'n oplossing gee nie. Of nie vir ons die oorsaak gee waarom dit gebeur het nie. As ons nie weet hoekom dit gebeur nie, gaan ons nie kan die les leer oor uh um hoe om dit te vermy nie. Hanteer Israel is simptoom van geestesstoornis wat sy oorsprong baie jare terug gehad het. Het hulle uit hulle kinderjare verkeerd gegroei, net so groot geword met 'n defek En die regterkantste hoek hier van die wit na die beeldmateriaal kyk is daar 'n prentjie van twee mense wat met met 'n uh, mop uh die vloer staan en droogmaak, maar die wasbak in die agtergrond loop oor want die kraan is oop. Maar solank daardie kraan oop is, sal hulle aanhou om die vloer droog te maak en nie tot 'n einde kom nie. Die oorsaak is die kraan wat loop. En dit is die illustrasie wat ek by uwel los ten eerstes. Rusteluison der rebel, die reaksie van mense op die evangelie tyding van die sewe kerke, die openbaring tipologie wil ek virstel. Die eerste vier seels, die geklede perde en ek het vir die prentjies daar gesit van die kunstenaar voorstelling van die die eerste vier perde, 'n wit perd, 'n rooi perd, 'n swart perd en 'n vaal perd sê die boek Openbaring. Nou die studie van die boek Openbaring sê vir ons dat hierdie is die voorstelling van die reaksie van mense op die evangelie boodskap. Hoe reageer hulle in die tyd van die wit perd? Hulle aanvaar die evangelie waarheid wat suiwer is onder vervolging. Die rooi perd, mense weerstaan die boodskap van die evangelie en vir al die koninkryk van God in die kerk. Die swart perd, mense verwerp die evangelie boodskap en die vaal perd, die rebellie wat oorgegaan het in die dood wat God nou hulle sal uitwis om wat daar nie gereageer het nie. Hierdie is die voorstellings van die boek Openbaring as 'n agtergrond vir die les. Die menslike reaksie, ons aanvaar die boodskap met die wit perd, die goddelike reaksie is God vergewe ons en gee vir ons 'n nuwe kans. Die rooi perd, hulle weerstaan die boodskap. Uh God tig jou en wil jou terugbring deur omstandighede. Die uh swart perd, opstand en rebellie. God straf jou en die oordeele in die pla kom oor jou. Dan die faalperd, verwerping van die evangelie boodskap, God vernietig jou in die laaste oordeel. Rusteloos en rebels, die stadiums van sonde is ook vir my belangrik. Jy moet verstaan dat daar is sekere grade van aanspreeklikheid. Die woord hatter in Hebreëse homartee, ek gee vir 'n bietjie agtergrond tot die oorsprong en die oorsaak van die optrede van die kinders van Israel. Uh die woord hatter beteken om die teiken te mis. Jy skiet met 'n pyl en boog en jy skiet mis om weg te dwaal van die regte pad af. Jou tydsberekening is uit en jy mis jou doel. Jy stap af van die standaard af en jy verminder waardig te kwaliteit. Hierdie het te doen met die sondige menslike natuur, soos ons dit geërf het van Adam. En dit is onbeplan, dit is dinge wat natuurlik sal gebeur as daar nie 'n ingryping van 'n hoër mag op die menslike natuur is nie. Met alle woorde, as ons nie waak en bid soos die Bybel sê nie, sal dit wat hier in die woord Hatta bespreek word uh, in die Hebreëse teks uh, van krag wees. Wat is belangrik, die redes vir hierdie soort sonde Omstandighede van buite werk op ons in. Ons is ongeoefen. Die boog is foutief, sy snaar is nie styf genoeg gespan nie. Ons het onkunde in onsself, ons ken nie die wet nie, daarom oortree ons die wet. Ons het 'n flater begaan, ons was haastig geweest, ons het nie gedink wat ons gedoen het nie. Die aanspreeklikheid vir hierdie sonde is minimaal en daarom sal die Here hierdie soort sonde uh Vergeefe as ons hom vra en dit moet sy natuur toemaak. Belijdenisse, Handelinge 17:30, God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense oral dat hulle hulle moet bekeer. Dan is daar 'n tweede vlak van sonde om oor die grens te gaan. Daar is 'n duidelike skeidslyn tussen reg en verkeerd. Elias se op die berg Karmel vir die mense as Baal God is dien hom as die Here God is dien hom. Hy trek 'n onderskeidingslyn tussen die dinge van God en die dinge van die wêreld. Die Bybel, die geopenbaarde wil van God, is dit wat vir ons die grense aandoon van waar ons moet gaan. Ons het te ver gegaan, ons het gespeel naby die grense van sonde en toe gaan ons oor daardie beperking wat die Here vir ons gestel het. Ons het die ooreenkoms, die verbond wat God met ons in die verlede kwartaalse lesse gemaak het, verbreek. Ons het met ander woorde die wet oortree. Ons het 'n besluit geneem nadat ons die saak oordink het en opgeweg het. In Johannes 3 vers 4, elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers die oortreding van die wet van God. Die redes vir hierdie soort sonde Ons is onverskuldig. Traak my nie agtig agtig wil ek sê. Ons speel met sonde, ons is waghalsig. Ons kyk hoe ver ons kan gaan om daarmee weg te kom. Ons hou vas aan 'n valse teologie. Ons glo die wet byvoorbeeld is afgeskaf. Met ander woorde die werking van die Heilige Gees is nie doeltreffend in ons lewens nie. Ons het 'n liefde vir die wêreld gekweek en ons hou daaraan vas. Ons eksperimenteer met sonde, ons toets God met ander woorde. Die aanspreeklikheidsvlak, die gesindheid, ons is skuldig, ons het oortree en ons kan net vergewe word as ons vergifnis van God vra, berou het en die sonde laat staan. Dan is daar 'n derde vlak van sonde. Hierdie kom alsvoor in Psalm 51. Weerstand teen God. Ons skaar ons aan die kant van sonde. Ons uh het 'n openbare rebellie en opstand teen die Here gegaan. Ons het 'n algehele oorgawe aan sonde gegee. 'n Sataniese mag het nou van ons beheer geneem van ons menslike natuur. Dit is nie meer God se natuur wat ons beheer nie maar as dit dan nie se so mag. Die redes vir hierdie woord sonde, ons wat die Heilige Gees verwerp, ons wat aangehou weier om gehoor te gee op die stem van die Heilige Gees, dan tree die derde vlak sonde in. Aktiewe assosiasie met Satan. Ons assosieer met hom deur die dinge wat ons kyk, die dinge wat ons doen, die dinge wat ons toelaat. 'n Bewuste verdraaiing van die wet. Ons weet dinge is verkeerd, maar ons gaan aan. Ons word oorwin deur die kwaad as ons aanhou aan die kwaad vashou. Ons nie toelaat dat Christus ons vrymaak nie. Ons verdedig sonde. Ons kies kant teen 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 God. Met ander woorde, ons maak besware oor hoekom ons gedoen het wat ons doen. Ons erken nie ons is verkeerd en kom tot bekering nie. Ons gaan die krag van die dwaling ontvang. Ons aanspreeklikheid, ons is onder die oordeel van God. Nou hierdie is die vlak wat ek graag by wil staan waar ons die resataniese mag beheer word. Rebelly val in hierdie kategorie. Uh, 2 Tessalonisense 2 vers 11 sê die Bybel en daarom sal God hulle die krag van die dwaalings stuur om die leuen te glo. <coughs> Baie gevaarlik. Rustelose en rebels by die inleiding wil ek dus vir u sê rebelly is wanneer jy die perke van genade oorskry het. Wanneer jy nie meer mislei word nie, uh wanneer jy nie meer net 'n fout begaan nie, maar aktief 'n besluit geneem het om sonde te doen en dit toe te laat. Jy maak 'n keuse om God te weerstaan. Jy is in opstand teen hom en gaan aktief teen hom werk. Rebelli word nie vergewe nie, dit word nie getugtig nie, maar dit word gestraf met uitwissing. Dit is die uiterste stappe van al hierdie prosesse waarvan ons vanmôre praat. Die Geëtekse 1 Korintiërs 10 vers 11 in die Nuwe Afrikaanse Bybel sê: Hierdie dinge het oor julle gekom as 'n voorbeeld vir ons en is opgeskryf as 'n waarskuwing vir ons wat die einde van die tyd belewe. Met ander woorde, ons moet kyk nou wat gebeur in die boek nummerie die leerdene verhaal en die les sê die reaksie van diere op die natuurveranderinge aardbewings tsunamis die baie reënval die vinkies wat hulle nesse hoër maak die ou mense het gesê as die vinke hulle nes hoër maak gaan die water vlak hoog wees met die reënval ek het wel agtergekom dat diere uh, veranderinge in die natuur baie vinniger optel as ons as mense Jesus waarsku die kerkleiers in die Bybel. Hy sê: "Julle kyk na die lug en sê dit gaan mooi weer wees. Jullie lees die natuur, maar julle sien nie die dinge van God raak nie. Met ander woorde, die Here sê: "Julle julle ken die tekens van die tye in die natuur, maar julle ken nie die tekens van die tye aan Godsdienstige sake nie. Wat is die waarskuwingstekens wat in ons lewens vir ons geplaas is om ons op die regte pad te bring?" Die rede is Ons is te besig met wêreldse dinge en nie ingestel op die dinge van God nie. Ons is nie vatbaar vir die Heilige Gees soos ons behoort te wees nie, wil ek byvoeg. Ons ken nie en bestudeer nie God se woord soos ons moet nie. Met ander woorde, ons is nalatig of ons doen dit halfhartig en ons doen dit periodiek. Ons het nie 'n konsekwente afspraak met die Here aan die oggend of aan die aand of ernstig in die, die, die nag nie. Ons doen nie daaglikse heiligmaking en karakterbou op nie. Ons laat die sonde se sade in ons geestelike lewens groei tot hulle tot 'n oorheersende volheid gekom het. Ons maak nie sonde dood wanneer hy ons staan in die saad stadium, ons laat hom 'n plant word, ons laat hom groot word, ons laat hom vrugte dra en nou wil ons die simptome van die vrugte in ons lewens bekamp. Want dit oor gaan in opstand en 'n rebellie. Dit is wanneer ons vatbaar word vir rebellie. Dit begin by weerstand en ontevredenheid met die dinge van God. Ek wil vir u vra ter inleiding van die les: Is daar dinge waaroor u ontevrede is in Godsdiens? Wat miskien verby daardie punt kan gaan waar ons menslike natuur deur God beheer word en 'n sataniese mag van ons menslike natuur oorgeneem het en ons nou begin om die dinge van die wêreld in van die satan te doen. Die tema van Sondag is rus. Onrus is die teenoorgestelde van rus. Wat is onrus? Jy is onrustig wanneer iets in jou vir jou waarsku dat alles nie wel is nie. Die verhaal van die opstandige volk word in Numeri 11 tot 14 vertel. God se volk het vinnig die groot dinge wat God vir hulle gedoen het vergeet. Ons word gewaarsku dat ons nie moet vergeet hoe God ons in die verlede gelei het nie. En daarom moet ons met getuienisse dikwels 'n refleksie werp op die dinge van die verlede. Het u na die beloofde rus verlang? Hulle het ongeduldige geraak omdat hulle nog nie gehad het wat God vir hulle beloof het nie. Nog voordat hulle gekry het, het hulle moed verloor en hulle weer en opstand gekom. Telke male. Wie kan ons op wie die eindes van die eeue gekom het, 1 Korintiërs 10 vers 11 uit hulle foute uit leer? Sal u uit u fout uitleer of sal u weer in dieselfde slaggate van die lewe inloop indien dit voor u kom? Australse label, die onrus begin nie in die woestyn nie, maar in Egipte al wil ek vir u ter inleiding sê, Sondag se gedeelte nog steeds onrus in die oopte. Ons klaar nog, hulle klaar nog voor hulle Egipte verlaat het. En sommige leiers staan die hervorming van Moses te reeds in Egipte. Meer as 5 maal lees ons, het ons nie vir julle gesê toe ons nog in Egipte bewas nie. <coughs> <coughs> nou ek lees in die agtergrond van die boek Patriarge en Profete dat die gemengde skare was die voorbokke van die rebellie geweest met die vrymaking van die slavernyn in Egipte is die ander mense en nasies wat ook in slavernyn was dit was nie net Israel geweest nie ook vrygelaat en baie egiptenare het die israelite gevolg uit Egipte land uit want hulle was opgewonde emosioneel betrokke by die godsdienst van die Jode hier is 'n God wat dinge doen eerder as die afgode van Egipte Dit wys op die gevaar om verlossing te aanvaar terwyl die hart nie wedergebore is nie, geliefdes. Hierdie is die sleutel van die probleem van Israel wat Egipte verlaat het. God verlos hulle, maar hulle ervaar nie werklik bekering en verlossing nie. Hulle het in die huisies ingegaan by die bloedbesmeurde deurkosyne, maar hulle harte was nie verander nie, en hulle menslike natuur was nie verander nie. Ja, die proses was begin in die saad van wedergeboorte wat in hulle hart geplant, maar daardie saad van wedergeboorte het nie gegroei nie en nie oorgegaan in heiligmaking nie. En die akker van die sondige natuur waarvan die Bybel praat, het weer begin saadjies opskiet wat gegroei het en hulle verstrik het. Met ander woorde, hulle het nie Egipte agter hulle gelos nie. Hulle het Egipte saamgebring soos wat Jakob se gesin die afgode van Laban in die kameelsakke ingepak het. Is daar dinge wat ons in hierdie tyd nog in ons lewens het wat ons moes agtergelos het by die doopbak? En ek gaan nie begin voorbeelde noem nie. Dinge wat ons gesê het is nie skaadlik vir ons nie en is nie so groot of so naby aan die dinge van God nie. Daai dinge gaan weer wakker word. Ek wil vir u waarsku dat sonde kom terug in ons lewens as ons nie sonde oorwin en God toegelaat het om deur heiligmaking die natuur van die mens te verander sodat hy nie meer die dinge van God of die dinge van Satan liewester wil doen en begeer nie. die meerlopers word 'n probleem. Hulle bly op die rand van die laer en trek in die agterhoede, sê die boek Deuteronomium vir ons. Hulle word 'n struik vir die volk en lei die rebellies uit. En dit is veral onder hierdie mense wat die plaas so geval het, sê die gawe van profesie. En die Israeliete wat daarin deelgeneem het of hulle laat aansteek het soos 'n vrot appel in 'n boks, het gedeel in die pla wat gekom het. As 'n mens in rebellie gaan, het jy die derde stadium van sonde ingetree waar omdraai nie eintlik meer moontlik is nie, want jy het jouself afgesny van die werking van die Heilige Gees. Geliefdes, u moet verstaan wat gebeur in Israel. Hier is 'n proses wat beskryf word van iets wat wat kenmerk is van die proses van mense wat na God toe kom deur wedergeboorte. Ek het 'n probleem met emosionele oproepe by konferensgaderings en by saamtrekke want mense reageer op die boodskap maar hulle hart in die natuur van hulle lewe is nie verander nie nou kom hulle tot bekeringe die saad word in hulle lewe geplant van die evangelie maar hulle hart is nog nie verander en reggemaak om God te aanvaar nie nou ek wil nie vir u sê jy moet wag as u die oproep van God hoor nie want Hebreërs hoofstuk so 3 vers 15 sê as jy die stem van die Here hoor in die Heilige Gees reageer maar gaan voort na die tweede stap toe van heiligmaking toe Israel verlos uit Egipte uit het die Here hulle langs die pad heiligmakende lesse geleer en omdat hulle daardie lesse nie geleer het en hulle natuur nie verander is nie het die saad wat nog van Egipte in hulle harte was weer opgevlam en opgegroei en hulle begin verstruk hierdie is die hart van hierdie week se les in ons les ongelukkig wys dit nie uit nie kom ons gaan verder Hier is 'n skematiese voorstelling. Jy moet na die na die PDF dokument kyk wat saam met hierdie les uh, in die audio vir u gegee is. Daar is in numerie 1 die stamhiërargie. Numerie hoofstuk 1 praat van die uitleg van die stamme van Israel, die voorvaderlike opeenvolging. Numerie 2 praat van die uitleg van die laarorde, hoe hulle gegroepeer was volgens God se bevel, baie belangrike typologiese les. Numeri 3 praat van die priesterorde en die rol wat hulle gespeel het en hulle was nie getel saam met die volk nie. Daar is weer 'n skematiese uiteensetting. Die tabernakel is in die middel. Aan die noordekant is Naphtali, dan en Asher. Aan die suidekant is Simeon, Ruben en Gad. In die oostekant is Zebulon, Juda en Issaskar aan die westelike kant is Manasse, Efraim en Benjamin. En wanneer hulle gekamp het, het hulle in daardie volgorde hulle laer opgeslaan volgens hulle stamme. Rondom die tabernakel was die leviete gewees in 'n volgende volgorde. Daar is weer 'n skematiese voorstelling met die heiligdom in die middel, die omheining rondom die voorportaal wat daar was, die spesifieke afmetings En die kleure van hierdie tente was baie belangrik geweest. Die om, die afmetings tussen die tent en omheining in die Israeliese tente, daar was 'n afstand geweest wat hulle moes handhaaf. Nou hierdie was 'n uiteensetting van die tabernakelstelsel en later die tempelstelsel. Dit kom voor in die boek Esiegel, dit kom voor in die boek Openbaring. Met ander woorde wat Israel in die woestyn geleer was, was 'n opeinsetting en 'n tipologiese uiteensetting van Godsdienstige stelsel wat God aan hulle wou voorstel wat die vleeswording van Jesus voorgestel het. Die tabernakeldienste is 'n tipologiese uiteensetting van Christus en Godsdiens. Die lewiete bly in die eerste geslid om die tent aan drie kante Aan die weste was die Gersongroep wat wat eh, apart was. Aan die noorde kant was die Merari groep, aan die suide kant was die Kehat groep. Met ander woorde self die priesters was in 'n orde ingedeel van belangrikheid afhangende van die werk wat hulle gedoen het in die tempel. Nommer 3:23 29 en 25 kan jy hierdie verhaal lees. Dit is nie vandag se les nie, maar gee vir jou agtergrond. Bybel belangrik vir my elke stam met hulle familie vaandel gehad wat aan vier groepe verdeel was. Aan die weste was die bil, aan die suide was die man, aan die noorde was die arend en aan die ooste was die leeu. Nou u moet nou dadelik u gedagtes deur die Heilige Gees laat lei na die boek Openbaring. Waarin Openbaring hoofstuk 4 die heiligdom uiteensetting beskou en die vier lewende wesens wat rondom die troonkamer van God as wat vier gesigte gehad het van 'n bil, 'n man, 'n arend en 'n leeu. Kan jy sien dat die opset van Israel was tipologies 'n voorbeeld van dit wat in die hemel gebeur, die verlossingsplan. Daar's net weer 'n klimatiese uiteensetting van hoe dit behoort te wees, soos ek nou vir u verduidelik het. Goed aan die voorste kant, die ooste kant, het daar spesifieke tente gestaan, die tent van Abie, die tent van Nadab, die tent van Itamar, die tent van Elieser, die tent van Aaron en die tent van Moses. So die volksleiers, godsdienstig en siviel, het aan die ooste kant voor die tent by die voorportaal gestaan, numer 3 vers 38. Daar's net weer 'n uiteensetting Dit barnaakel uitleg dieselfde as die van die tempel en die posisie van die stamme om hom met die lys van die name verskil so bietjie maar dit's nie so belangrik. Gezegel 48 en Openbaring 21 vers 12 en vers 13 het 'n soortgelyke lys wat jy kan gaan naspoor. Geliefdes, wat sê ek vir u in Sondag onrus en oopte, die gesagsketting God, Moses, die 12 volksleiers wat uit die ouse van Israel gekies was, die 70 wat deur Jethro aanbeveel was en wat later gekies was, die owerstes oor 1000, die owerstes oor 100, die owerstes oor 50, die owerstes oor 10 wat Moses bystaan, die siviele gesagstruktuur van Israel word getipeer in die boek memory. God het 'n gesagsketting. Die Levitëte is apart, hulle is nie getel saam met die volk nie. Hulle staan aan Aaron by. Hulle werk was om die tabernakelstelsel te bedien en aan Aaron by te staan in die bemiddelingswerk. Israel het 'n verteenwoordigende typologiese opset, 'n teokrasie, nie 'n demokrasie nie. Hulle kon nie stem om 'n beginselsaak of 'n wet te besleg nie. God het hulle geregeer as leier en hulle was onderleiers deur Moses en God se wet was soewerein. Ons het dit gesien in die verbonde verlede kwartaal. Wat was dan die oorsaak van die rebellie in Numeri? Ek is besig om nog steeds vir u die agtergrond te skets alhoewel ons al reeds in Sondag ingegaan het. En ek hoop jy, dit is vir u te veel nie. Kom ons probeer verstaan As ons hierdie les nie leer nie, sê die les in die einde van Vrydag, gaan ons mis wat is die doel van God in ons tyd uit die voorbeeld van Israel soos in 1 Korintië hoofstuk 10 deur Paulus aan ons voorgegee as 'n aanskouingsles. Kom ons kyk daarna. Hulle weerstaan, hulle weerstand begin alreeds in Egipte veral onder die gemengde bevolking en mense wat nie geestelik ingestel was vir verlossing. Nie. In die kerk, in ons huise is daar altyd mense wat geestelik ingestel is, met mense wat nie is nie. En daardie mense wat nie geestelik ingestel is of nie belang het by die dinge van God nie, sal in die agterhoede trek, aan die buitewyke beweeg en hulle gaan 'n struik word. Die Here sê vir Israel, wanneer julle die land Kanaan binne gaan, moet julle die nasies verdryf as hulle nie tot bekering kom nie. Die Here gee vir hulle genade. 6da om oor te gee en deel te word van 'n proses waar hulle ingelei kan word of uitwissing as hulle weier by die stad Jerigo. Dan hierdie les gaan lees. Ek sê dit vir u sonder om dit uit te spel. Hulle koester ontevredenheid. Ek wil ek wil die klem plaas op hierdie woord met die roete wat dit wat hulle trek. Hulle sê hulle kon 'n kort op pad gevat het wat die waarheid was. God vat hulle op 'n langer pad want hy wil alle volgens hulle menslike natuur kans gee om aan te pas by die verskriklike skielike vrymaking uit slaweery. Geliefdes, as jy uitstap uit die wêreld uit is daar 'n proses. As God u nie vrymaak nie, sal u nie vry wees nie. Laat die Here u vrymaak deur u menslike natuur te verander. Dis alweë van sonde en van Satan en Satan se oortredinge vrygemaak en word as u natuur verander word. Daarom wedergeboorte is nie net vergifnis van sonde nie, dit is die verandering van die mense natuur, bly ek vir u sê. Ek het baie laat in my lewe hierdie ding agtergekom. Om ontevredeheid te koester oor die pad wat die Here kies in sy wysheid kan lei tot hierdie dinge. Hulle is ontevrede oor die kos wat God hulle gee. Hulle sê hulle walg aan daardie manna. Daar's daar's 'n besonderse betekenis aan daardie woord walg in die Hebreëse teks. Gaan lees die Bybelkommentaar. Uh hulle is ontevrede met die watervoorraad en veral met die ander dinge, die die oorvloed van Egipte wat hulle gehad het. Die knoffel, die eier, die pruier, die vleis, die vis, uh die visserye. En uh wat ek nie veel daaroor sê nie. Hulle het nie gebrek gehad nie sê die gawe van profesie, maar hulle het nie gesien waar hulle oorhore in die week daarna kos gaan kry nie. Daarom kla hulle. Hulle voorraad is nie opgehoop nie. En die Bybel sê hulle het deur lis ontvang en die gawe van profesie sê dit is vir al die gemengde skare wat hierdie dinge gekoester het. Toe hulle getrek het, trek hulle veral aan die agterhoede terwyl Israel die stamme in 'n sekere volgorde weggetrek het en in 'n laar volgorde gemasseer het, het die gemengde skare in die agterhoede 'n groep gevorm en dit is daar waar die rebellie uitgebreek het. En hulle het aan die kant van die laar gebly en dit is daar waar die oordeele van God, as jy die Bybel krities lees in die boek Numeri, die plaag geval het. Hier is 'n les vir ons in Pasop vir meellopers in die kerk wat nie wedergeboorte ervaar het nie maar wat op die agterhoede saam met die opgewonde emosionele godsdienst beweeg. Dit is hulle wat oor gaan gaan in rebellie. Die aard van hulle onrus. Hulle kla sonder rede en stoot mekaar op omdat hulle lus het, die begeertes van die menslike vlees. Hulle murmure murmureer murmure, nou die murmureer van die van die Jode het 'n bepaalde woord in Hebreëus. Dit is 'n geweek klaag in hulle tensdeure. Dit is 'n geluid wat hulle maak. Dis nie net om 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 onkognitief iets uit te spreek en te sê ek is ontevrede oor dit is dredes nie. Met ander woorde, hulle praat nie net met die verstand, dit gaan te gepaard met 'n liggaamshouding en emosie. Die Jode veral was bekend dat hulle gerou klaaghets en hulle kon dit goed aandik. God straf hulle nou hulle in hulle komenne opstand teen Moses en indirek is hulle ontevrede met God. As hulle vir Moses aankla aan die leierskap en die leiding van Moses bevraagteken, sê die gawe van profesie bevraagteken hulle eintlik God se leiding. As u die leiers van die kerk bevraagteken, bevraagteken u die, die een wat hulle aangestel het. Nou ek sien nie almal is goeie leiers nie. Daar mag mense wees wat die pad ook buister geraak het. Maar ek glo dat God nog werksaam is in die kerk, in die prosesse wat hy vir ons daar gestel het. Moses is ontevrede met die Here self. Hy word nou aangesteek omdat die Here hom met so 'n gewrede strewige volk belas. Hy sê vir die Here, "Hoekom het u hierdie las van die volk vir my gegee?" Geliefdes, miskien dra u 'n las in die kerk of in die huis of in die samelewing by u werk wat u voel die verantwoordelikheid wat aan u oorgedra is is te veel in die verlang na rus. Verlede week sou les. Hulle klaar in Egipte, hulle klaar by Sukot toe die water nie oop gehang het nie, hulle klaar by Mara waar die water bitter was, hulle klaar by Kiwrot at a Awe waar die kwartels was, hulle klaar by Meriba waar die water voorraad van die toekoms opgeraak het. Hulle klagtes is oor God se keuse van leierskap, hulle roete wat hy hulle geneem het, oor die kos wat hy gegee het omdat hy 20 om is. Kortom, hulle verkies slawernye en verdrukking solank hulle in hulle huisies by die Nyl 'n lekker geriewe het en dink aan die lewe, die dinge van die lewe kan geniet, sê ek vir u. Die opoffering van die tog was nie die moeite werd nie. Hulle dink en reageer soos slawe en nie soos vrye mense. Dieselfde gebeur in die tyd van die ballingskap in Babylon. Toe die 3 half bevele van Cyrus, Darius en Artasasta vir so die volk in die tyd van Daniël sê: "Gaan terug huis toe, want die 70 jaar ballingskap is verby." Het weinig Jode gereageer want dis 'n lang tocht terug huis toe, moeitsaam en gevaarlik en hulle gaan terug na 'n land toe wat verwoes is, wat die mure van plat gemaak is en wat bewoon is deur wilde diere en deur die samaritane. Hulle het 'n voorraad en hulle moet wag vir 'n oes om weer 'n lewens bestaan te begin. Hulle sê dis nie die moeite werd nie. Ons is nou in ballingskap, ons het wel 'n vreemdeling, maar ons kan God se vryheid geniet. Ons het besighede begin. Ons doen dryfhandel met die mense om ons. Ons kinders is hier gebore. Hulle het ontrou met die heidene. Hoekom sal ons wel teruggaan? Die les wat ons hieruit leer is, as ons te gerieflik raak, selfs in die slawerny van sonde van hierdie wêreld, sal ons nie begeer om terug te gaan na die hemelse tuiste toe na die oorsprong wat God vir ons in Eden beplan het nie. Geliefdes, die Here het vir ons met drie boodskappe in die dringende boodskap Openbaring 14 teruggeroep. En u luister vandag na hierdie boodskap omdat u een is wat gereageer het op die oproep van God om terug te keer na die Bybel, om terug te keer na die Skepper God toe, om terug te keer na die waarheid van die Bybel toe en die herstelde waarheid wat in die middeleeue afgewater geraak het. Maandag. Hierdie opstand in Numeri 12 is aansteeklik. Ek gaan oorsigtig oor die les. As u die les net in die Bybel lees, sal u die volle impak van die verhaal kry. Drie mense uit een gesin uit: Miriam, Aaron, Moses volgens alle ouderdom Miriam was die oudste gewees, Aaron die ouer broer van Moses en Moses was die jong boetie gewees. Maar die volksleiers Moses was se profeet, Aaron die hoofpriester, Miriam die profetes, Her het dit ampt te gehand. Die agtergrond van hierdie verhaal, Sephora, Moses se vrou kom besoek hulle in die woestyn en haar vader Jethro wat ook Reuel genoem word was die priester van Midian en hy kom saam. Zippora sien vir Moses gebuk gaan onder die geweldige druk van die volks wat Ellen White vir James White top gehou het tot die kerk hom gelos het om alleen die las van die kerk te dra. En sy het die kerkleiers waarsku jy jy put my man uit. En sy agterna skryf in haar biografie dat James White eertoe vroeg na die graf gegaan omdat hy die las van die kerk gedra het omdat die mense wat die Here die las opgeplaas het nie saam met hom die las gedra het nie. Geliefdes, is daar leiers in u kerk wat die las dra terwyl u moet help om daardie las te dra. Is daar 'n las wat u in u gesin moet dra waarvan die huismense deel moet word of neem jy dit op u self omdat jy dit wil doen? Omdat jy dit kan doen. Zepora gryi vir Moses jammer. Dit is die rede waarom sy haar seun nie wou besny nie en die engel van die Here haar of Moses wou doodmaak by die herberg toe hy terugkeer na Egipte omdat sy kind nie besny was nie. Sy was jammer vir die kind. Sy het 'n baie gevoelige temperament gehad en dit kom uit in haar werk. Sy sê vir haar pa Jethro Ek is nie tevrede met die las wat Moses dra nie. Jetro praat met Moses en hy stel voor dat Moses die gesag verdeel in owerstes oor oor 1000 owerstes oor 100. En hierdie plan is 'n plan wat 'n glo God ingestel het deur die hulp van Jetro. God gebruik die kundigheid van mense om ons as leiers van raad te bedien. Gelukkig is u as u daardie raad aanvaar wat mense soms vir u gee. En nie hardkoppig voortgaan om die eie ding te doen nie. Ek stel dit baie kras, maar dit is wat ek soms sien. Daar is leiers wat soos autokrate regeer en nie die mense die gesag gee wat God aan hulle toebehoor het om die las van die bediening te help dra nie. As u 'n leraar is wat dit doen, sal u bediening nie lank bly staan nie. En die mense sal in opstand kom teen u. As u 'n ouderling is wat autoritêre gesag uitoefen sal u nie lank bly in posisie nie want die mense sal in opstand kom teen u. God het mense toebeedel met kennis, met wysheid, met insig en met die Heilige Gees om u by te staan. Maak gebruik van die kundigheid van mense om u. En as u een is wat op wie God sy gees geplaas het, staan die leierskap van die kerk by sodat daar nie by hulle ook soos by Moses ontevredeheid word omdat hulle so las dra nie. Mirjam, die oudste suster, die profetes is jaloers op Sephora omdat Moses haar verbygegaan het en Nifar haar en vir Aaron geraadpleeg het. En sy gaan en sy doen wat Satan gedoen het in die hemel deur rond te gaan onder die engele en hierdie gerugte versprei en te vra, uh, is daar nou 'n nuwe gesag aangestel wat bo ons gesag is? moet ek nie geraadpleeg word nie. Ek het ek het 'n probleem as mense vir my vra kerkleiers moes ek nie geraadpleeg word nie. Dit beteken dat die eie ek in die hart van die mens nog neer sy menslike natuur in daardie persoon se lewe heers. Pas op daarvoor. Pas op vir ontevredenheid. Hulle verbloem daardie voorwendsel van die werklike rede van afguns en jaloesie deur melding te maak van Zippora se veldpeer. Sy was blaas van vel, sy was donkerder van vel. Sy was nie ekesiet nie, sy al sy het wel naby die kus gewoon. Soos die Bybel sê. Sy was 'n Midianiet. Sy was een van die afstammelinge van Abraham gewees, uit van sy nageslagte uit. En hulle was dienaars van God gewees. Die etnisiteit van Zippora word vir Miriam en Aaron 'n probleem. Nie omdat dit 'n probleem is nie, maar omdat hulle 'n rede soek om haar aan te kla en om Moses te bestraf omdat hy by hulle verby gegaan het. Is daar so iets in u lewe, in u bediening, in u kerk wat kan lei tot eh uh, rebellie, opstand, ontevredeheid? God straf Miriam uit melaatsheid en Aaron vra dat Moses vir haar bid en die Here haar vergewe. Maar die Here plaas haar byt vir die laar vir 7 dae. Hierdie les geleer, glo ek, om te wys dat hierdie 'n ernstige saak is. Die Here sê vir hulle, Moses is spesiaal. Ek praat met Moses direk. Hy's 'n profeet. Moenie die gesagstrukture wat die Here daar gestel het bevraagteken indien dit 'n probleem vir u is nie. Numeri 13 en 14. Rustolusheid lei tot rebellerie. Dinsdag, die Numeri verslag stel voor dat God opdrag gee om spioene uit te stuur. Ek wil dit vir vier kategorieë stel. Deuteronomium 1:22 sê in die terugblik dat die volk dit voor maar God laat dit toe gaan. Lees die agtergrond van die verhaal in die boek Patriarge en Profete. Hierdie voorstel kom nie van God nie alhoewel die Bybel dit in Numeri so uitspel. Net soos wat die Bybel sê, 'n bose gees van God het oor koning Saul gekom. In die agternade teks verwys vir ons dat die Here sal nie die gees van Satan aan iemand toe stuur nie. As mens die hand van God losmaak, maak jy 'n ruimte vir Satan om in jou lewe in te kom en Satan neem beheer van jou lewe en deur die proses van opstand waar jy die Heilige Gees begin verwerp, word hy nou die een wat jou menslike natuur beheer. Die boekie dink aan jou skepper sê God laat hom nie bespot nie. As die mens met sonde gemeenskap het, sal sonde saad groei tot die plek waar dit alles oorheers en sal word en dit sal die plek inneem wat die Heilige Gees van God gehad het in die mens se lewe en die mens begin beheer. Dit sê daar 'n verskriklike ding. God sal nie 'n wonderwerk verrig om die saad van sonde wat ons in ons lewens koester en nie uitwerp nie te voorkom nie. God gaan ons in die laaste dae los dat sonde tot 'n vol uitkom as ons dit nie oorwin in sy saad stadium nie. Is die slotsom van hierdie lesse tot die einde toe. Israel het die saad van sonde van Egipte en die ontevredenheid gekoester en dit het oorgegaan in rebellie in hulle lewe. Dit kon nie gewerk gewees het. God het dit nie gekeer nie. Die spione gaan uit om wat te doen? Om te kyk hoe die land is. Het God nodig om hierdie dinge te doen. God beruspe hulle omdat hulle 'n jaar by die berg vertoef het sê die boek Deuteronomium. Terwyl hulle 11 dae se reis van Kanaanse grense was. Het hulle dit geweet? Gaan lees die Bybel krities. Hulle sleep voet, hulle wil nie weggetrek nie. Hulle is bang om in te gaan en die nasies te gaan verower so die Here vir hulle gesê het. Die Here sê vir hulle op 'n stadium: Julle het nou lank genoeg by hierdie berg gekamp. Gaan nou en gaan neem die land in besit. 'n Waarskuwing vir ons: Sleep ons voete in die laaste dae om die dinge van God tot uitvoering te bring wat hy vir ons op ons hart geplaas het in die kerk. Laat ons na om die heiligmakende leuse in ons lewens te leer om dit vir ons moeite aandoen. Die stuur van die pioene is 'n daad van ongeloof. God wil nie weet hoe groot die stede is wat hy gaan omstoot nie en hoe groot en verligtig die mense is wat hy in elk geval in hulle hand gaan oorgê nie. Hierdie is 'n menseding. Ons beplan strategie met menslike gedagtes. Toe Joshua later, toe hy die hoofleier geword in die plek van Moses, Jeriko moet inneem. Stuur hy nie weer 12 spioene nie. Hy stuur 2 manne En hy sê hy gaan beplan die strategie en kyk vir my sodat ek met wysheid die stad kan benader, maar hy vra dat God betrokke sal wees aan die proses. En hy weet hoe die Here deur Ragab hierdie manne bygestaan. God was deel van daardie proses, maar God was nie deel van die 12 pionisse proses nie. Inteendeel, hoekom stuur sal die Here hulle stuur om negatiewe inligting in te samel en terug te kom met 'n verslag wat die volks aanmoedeloos maak? Ek vermoed baie sterk as ek die verhaal lees in die gawe van profesie dat hierdie 'n geloofstog moes wees. Hierdie manne moes uitgaan en gaan kyk en mekaar bemoedig langs die pad en die hand van die Here soek en sien in die proses en terugkom met 'n verhaal wat sê hierdie manne is groot en die stede is groot versterkte stede, maar die Here kan deur sy krag vir ons genade gee. Hulle moes gegroei het tot die punt waar hulle teruggekom het en hulle geestelike lewe met 'n met 'n goeie verslag. Wat is die verslag van u lewe nadat u so lank al in die kerk van die Here uh, wedergeboorte ervaar het en heiligmaking ervaar het? Wat is die slotsom van u lewe nou waar hy is? Kom u terug met 'n positiewe verslag of is u ontevrede besig om opstand onder die mense te stook? Geliefdes, die les in die begin sê ons moet hierdie les bestudeer om 'n les daaruit te neem vir ons tyd. Dit is die les wat ek uit dit uitneem. Daar is gevaartekens vir my in hierdie les in vandag se lewe. Die volk reageer en hulle ween en God laat hulle die hele nag uit. Hy doen niks nie. Hy los hulle om die hele nag te betreur om of tot bekering te kom dat die Heilige Gees en laat te werk of om daardie ding wat nou wat wat al lank al begin het. Onthou hierdie is die hier 'n resultaat van 'n proses wat lank terug begin het wat nou sy kop uitsteek. Die treur is nie oor iets wat onmiddellik gebeur het nie. Dit kom al van Egipte af. Dit kom al van Succot af. Dit kom al van Mara af. Dit kom al van Kiworot Hattawe af. Dit kom al van Meriba af. Hulle het dit nie oorwin nie. Die swakhede en die sonde En die ontevredenheid wat ons in ons lewens toelaat om te groei, sal tot 'n vol uitkom aan die tyd van die einde. In die Ou Testament het die Here die mense wat die wet oortree het onmiddellik gestraf en uitgeroei sodat hulle nie die res van die nasie ontmoedig en swak gemaak het nie. Maar in die Nuwe Testamenttyd en ons tyd veral die tyd van die einde van die wêreld los die Here ons dat as ons nie deur heiligmaking sonde saad hier staan nie gaan daardie saad groei en vir ons 'n versterking wees aan die tyd van die eindige liefdes as ons hiertyd van benoudheid wil weer gaan met ons seker maak dat ons lewens skoon is ons moet nie meer daai dinge in ons lewens hê nie nou begin daar 'n same-swering teen die volks leierskap teen God in die hele tog van Egipte en na Kanaan word nou in twyfel getrek toe hulle by die slotsom van hulle rebellie kom teen God trek hulle die hele proses in twyfel. Daar is mense wat omdat een ding verkeerd gegaan het en omdat ontevredenheid aan hulle hart gegroei het tot die punt waar hulle uh dit alles oor Jesus se lewe geword het, betwyfel en met vraagteken hulle die hele Advent boodskap en die hele Advent leer. Hierdie liewe hierdie nuwe gemors wil ek dit noem oor die leer in dwaling van die Heilige Gees in die godheid van Jesus. En die pioniere wat kwansys uh die waarheid gehad het dan ons het nie meer die waarheid nie dit wat nou in die kerke versprei wil ek vir u sê mense wat daardie dwaaling in sy enkel fout aanneem verwerf nou die hele advent boodskap en die advent leer van die begin af soos wat Israel gedoen het en die rede daartoe as jy gaan kirties kyk sê die gawe van profesie is mense wat ontevredenheid in hulle hart gekoester het hulle is vatbaar vir daardie dwaaling hulle het 'n probleem opgetel met leierskap in die kerk of met 'n probleem in die kerk. Hulle was berus, hulle was tereggewys. Hulle was nie geken in die saak soos Miriam en Moses nie geken was nie. En nou begin hulle opstand en hulle soek 'n rede en hulle vind dit in die teologie. Ek wil vir u sê die pioniere het net die volle waarheid gehad nie. Gaan lees die geskiedenis krities. God tree op teen die voorbokke en die volk wat nou volhard in hulle rebellie. Hulle het hulle straf op van 40 jaar swerweslewe tot daardie hele generasie uitgesterf wat en ek gaan hier 'n oomblik stil staan. In die boekie Eerste Geskrifte sê dit dat die mense wat die pioniere was van hierdie waarheid het uit die wêreld uitgekom met die dwaallinge van die wêreld nog in hulle en baie van hulle het teruggekeer na daardie dinge toe soos Jones. En Wagner het altoe van die pad af byster geraak later aan. Hulle word die voorbokke van die, die nuwe dwaling wat aan die kerk voorgehou word as die pioniere wat die suiwer waarheid gehad het. Ellen White sê eenvoudig dat hierdie mense het nog aan die dwalinge van hulle vorige godsdienste vasgekleef en daardie generasie sê sy baie pertinent moes uitgesterwe het sodat die Here 'n nuwe volk op die been kon bring wat 'n suiwer waarheid herstel het uit die Bybel uit deur Bybelstudie. En die Advent boodskap en die Advent leer wat u tans geniet is 'n waarheid wat gesuiwer is deur geslagte lank die Bybel te bestudeer en terug te keer na die waarheid wat oorspronklik was in die tyd van Paulus en die tyd van Petrus en die tyd van die apostels en Jesus. Moses tree in vir die volk toe die Here hulle wil uitroei. Die middelaar Woensdag. Moses was 'n tipe van Jesus en 'n voorbeeld vir die kerk vandag. As hy 'n middelaar wat vir mense intree, wat 'n in opstand is. Tree ons in vir die lidmate of vir die hele wêreld in gebed. Bid ons net vir die kerk Hier speskoek baie lesse en ek kan nie by ek is so versoek om by almal van dit te stop. Geloof teenoor vermetelheid donderdag. Weer die geskiedenis van 1 Korintiërs 10 vers 1 tot 11. Die geskiedenis van Israel se omswerwinge in die woestyn en hoe God hulle teen hoe God teen hulle optree. God hier is 'n verkeerde diks by dit. Die slotsom van die rebellie. Kom ons kom ons vat die les saam. U het die les bestudeer en ek het ek het nie in die detaling gegaan nie. Ek het preke gepreek in die verlede oor elkeen van hierdie hoofstukke. Op die internet, hulle is daar, u kan gaan kyk as u wil u self vergewis daarvan. Redes vir die rebellie. Jy het die prosesse wat opgelei het tot rebellie geïgnoreer, soos Eli en Aaron wat hulle kinders verskoon het toe hulle nog klein was. En gesê het wanneer hulle groot geword het, sal ek hulle dissiplineer. Daardie kinders het groot geword en hulle het rebelle geword in die werk van die Here tot die Here die seuns van Eli en die seuns van Aarón doodgemaak het by geleenthede omdat hulle in hulle rebellie die wet van God oortree het. Die vormingsjare van jou fondasie was nie effektief nie. As u die lesse van die lewe en heiligmaking in die begin van wedergeboorte en die verandering van die menslike natuur nie leer nie, sal daar sonde saad agterbly wat sal groei in ontevredenheid en rebellie en dit gaan vir u op die oewer van die beloofde land 'n struik word. Want al is nou op die spel is. Jy was nie voorberei in jou ouerlike opvoeding nie. Nie in die skool van Christus nie, en jy was nie gewoond gemaak om te luister na die stem van die Heilige Gees nie. In die naadiens wil ek vir u 'n boodskap agterlos wat u miskien sal uitreg op sit. Maar dit pla my geweldig oor hoeveel mense wat jare in die kerk was nou uitstap. En kinders wat aan die kerk grootgeword het, die waarheid verlaat. Geliefdes, daar is iets wat ons verkeerd doen. jou heiligmaking faal al van jou kinderlewe af. U moet nie van 'n kind wat van kleins af nie geleer was om karakterbou en heiligmaking te ervaar verwag om by die kerk van die Here aan te sluit, gedoop te word en by die kerk te bly nie. Ek sê 'n verskriklike ding. Ons dink almal ons kinders is goeie kinders. Daar is van hulle wat 'n wat nie ingestel is vir die dinge van God nie. En die teken sal daar wees van die rebellie wat in hulle is van kleins af. En as u dit nie hanteer deur die genade van God nie, gaan dit later 'n probleem word en u gaan hulle verloor in die ewige lewe. Die Bybel sê julle sal in julle sonde sterwe. Ons dink en is naïef genoeg om te dink dat ons kinders gaan gered word omdat hulle in die kerk groot geword het. Geliefdes, u moet u kinders gaan haal en terugbringe by hulle plek. Jou sondige menslik natuur het die orant oor jou gekry, een van die redes. En nou die saad stadium ontkiem tot 'n opgroei stadium tot 'n vrugdra stadium en tot die Rybordstadium. Die werk van die uitstorting van die latreëns kort voor die wederkoms van Jesus is om die mense voor te berei om die laaste stryd in die tyd van benoudheid deur te gaan om die geregtigheid van God en die heiligmaking van God tot 'n volle karakterbouende ontwikkeling te bring waar die vrug van die Heilige Gees in die mens nou gegroei en rijp geword het. Waar Die Heilige Gees deur die samewerking van die mens die sonde in die lewe uitgewis het wat nog gekoester was. As ons nie voor God vlekkeloos en rein staan in die laaste stryd nie sal ons nie in die laaste stryd aan die wedloop deelneem nie. God sal ons nie kies nie. Ons mag verros wees, maar ons sal gaan rus in die graf. Ek kan nie arteleed wees as ek nie geoefen het om arteleed te wees nie en ek ook nie. Om om te draai, bekering is nie meer maklik wanneer jy hierdie stadium bereik het nie. Wanneer jy in die stadium van die rebellie ingegaan het waar jy willens en wet is die Heilige Gees verontagsaam en ignoreer, waar jy die wet van God regverdig deur dit te oortree en te sê ek kan dit maar doen, God sal my verskoon of God sal my vergewe. Om jou omgewing toe te laat om jou vrot te maak en dit nie uiteroei en te verander nie. En te dink ek sal sterk genoeg wees om te staan in daai tyd terwyl die omgewing waarin ek beweeg nie geestelik goed is vir my nie. Dit is 'n illusie. God sal ons afsny as hy ons nie kan red nie. Die Here sê vir koning Saul in die verhaal van sy lewe Jy moet die straf wat ek op Amalek gelê het, toe hulle die mense wat aan die agtervoorde getrek het aangeval het. Die swakkes, die bejaardes, die ou mense in die gemeenskare veral, moet jy gaan straf. Die Here gee vir die Amalekite 500 jaar om tot bekering te kom en toe hulle die perke van genade oorskryd en gewys het hulle kan as 'n nasie nie tot bekering kom nie, sê die Here vir Saul, gaan tref hulle met die brandvloek, ou mense, jong mense, kinders, huisraad, vee, diere, alles. As die Here by die punt kom waar hy jou uitrooi soos hy die mense in die tyd van die boek Numeri uitgerooi het, beteken dit hulle het die vlak bereik waar omdraai en bekering en die werking van die Heilige Gees in hulle lewens nie meer moontlik was nie. Hierdie is die gevaar van die les. As sonde groei tot die punt waar jy in rebellie tot God gaan waar jy die stadiums van genesing verbygegaan het en dit nie gereageer het nie en nou het die menslike natuur dan volle ontwikkel met 'n sondige beheersting ek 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 hoop dat u verstaan wat wat die les vir u probeer sê Ons wat aan die tyd van die einde lewe, gaan absoluut weer herleef wat Israel deurgegaan het in die woestyn. Ons is in die wagtyd, ons wag vir die Here om te kom. Maar die Here kan nie kom nie want sy kerk reflekteer nie die karakter van God in volheid, want ons hou vas aan die dinge van die wêreld. Ons verskoon onsself deur te sê dis nie so erg nie. Ons groet nie daagliks aan heiligmaking nie. Christus is nie ons vriend nie. As dit die geval is, dan moet u ernstig besin oor die pad vorentoe. Want eer God die rebellie. In die Ou Testament het God nie toegelaat dat sonde saad 'n rypword stadium bereik nie. Baie sterf onder die oordeel van God en ons bevraagteken die regverdigheid van God omdat dit gebeur. Die gabbe van profesie sê dat hierdie mense sou nie tot bekering gekom het al sou hulle tyd gegee wees nie. God roei hulle uit sodat hulle nie 'n struik vir die res word nie. En die laaste dag kerk los God ons om te groei in die rigting waarin ons op was. Ons gaan 'n totale rebel word of 'n wedergebore vrugdraende kind van God. Dit is hier twee uitwyss wat daar is. Daar is nie 'n middelweg nie. God beloof ons die laatreëns om die oes van die Heilige Gees tot 'n volheid te bring. As die Here u nie verseël nou nie, gaan u nie deurgaan na die finale stryd toe nie en ek ook nie. Ons moet verseël word. Maar verseël word terwyl ons heiligmaking ervaar. God se reaksie op rebellie, hy vermaan ons, hy leer ons, hy tugtig ons, dis die eerste stadium. Dan bestraf hy ons en hy stuur beproewinge in ons pad en hy laat dit toe. Dis die tweede stadium. Dan vernietig hy ons omdat hy die sonde in ons vernietig en ons het nie wel los nie sal ons saam met ons sondes vernietig word. Dis die derde stadium. Op watter stadium is ons met die dinge van die wêreld? En op watter stadium is ons met die dinge van God? Het ons die volheid van die genade van die Heilige Gees ontvang en gegroei in heiligmaking? Of ons ons besig om die dinge van Satan te koester en sonde toe te laat? of ooit te kom. Ek sluit af met die les vandag. Dit is tyd dat elkeen van ons besluit. Ek lees vir julle uit Our High Calling van Ellen White. Dit is tyd dat elkeen van ons besluit aan wiese kant ons is. Die agente van Satan sal met alle mag werk deur die wat hom toelaat. Maar daar is ook hemelse agente wat wag hou om die helder strale van die heiligheid van God oor te dra aan almal wat bereid is om hom te ontvang. Dit is ons keuse of ons getel sal word onder die dienaars van Christus of die dienaars van Satan. Ons wys elke dag deur ons gedrag wie ons dien en wie ons gekies het. Geliefdes, ek weet nie wat julle hoor nie. Miskien het hierdie les u geweldig ontstel op die wyse wat ek dit aangebied het. Miskien as u die verhaal van die Bybel lees, kan u meer regverdiging vind vir die dinge wat God gedoen het of verstaan waaroor die agtergrond gaan. My gebed is dat as u hierdie aanskouingsles, die, die tipologiese les van Israel beskou, leer saam met my die les wat hulle gedoen het. En onderneem en vra die Here om as daar by my, soos die Psalme sê, 'n weg is van smart. Lei my op die ewige weg. Here, rooi synde uit in my. Alles het ook seer en help my dat sonde saad nie in my sal ontkiem en groot word nie en dat die satan nie oor my menslike natuur soveel beheer sal kry dat hy dit in volle sal besit nie en ek die krag van dwaalding ontvang om die leen te glo en ten volle in rebellie teen God sal gaan nie maar dat ek 'n kandidaat van die laaste wedloop sal wees 'n banier van Jesus omhoog sal hou en hierdie stryd sal stry met die krag van die Heilige Gees en 'n karakter wat die genade en die liefde, die barmhartigheid van God in hierdie tyd reflekteer. Mag die Here vir seën. Kom ons bid saam. Liewbare Koning Jesus, help my en help elkeen wat hierdie les ter harte wil neem om die dinge wat in ons lewens vir ons 'n struik gaan word te sien en dit uiteroei en u toe te laat om in ons huise te werk geestelik. En as jy daardie snymes neem en dinge uitsny wat seer maak, vertroos ons daardie. Here, as ons deur Satan oorval is en mislei is, genees ons en vergewe ons. Wees met u kerk besonders. Here, daar is baie mense wat nou siek is. Here, ek is nie 'n middelaar vir hulle nie, maar u is die middelaar van die mensdom. Ek bid u tref vir hulle in by die Vader dat u sal genesing bring vir u kerk. Genesing vir u leierskap en genesing vir die mense wat aan die dal van beslissing staan vanoggends. Seën ons nou in die nadeens in Jesus naam. Amen. Mag die Here vir seën in die res van die Sabbat. Ek gaan vir u die diens opsit. En u uh, is welkom enigiets anders te doen. Mag die Sabbat hier vir u heilig bly en dit vir u besonder spees van hierdie tyd van een weer eens inperking totiens amen